die ou wat nie kon 'n V of 'n W sê nie. In die plek van 'n V of 'n W sê hy 'n P. Hy sê hulle ry hier deur Klaper, Peliersdorp op pad Suidpes toe. Hulle gaan pispang. Maar hulle ry met 'n Volkswagen. Hulle ry so 50, 55, 50, 55. Die pisstok lê en peep so op die Volkswagen se dak. En so drink hulle net piskie en pater. Kom daar 'n po by po verby en die po by po sê: "Kerels, waar gaan julle?" Hulle sê: "Nie, ons gaan pang pis in Suidpes." Hulle sê: "Maar ons ken 'n kortpad deur die woestyn." Daar pok hulle kortpad deur die woestyn. 50, 55, 50, 55. Die pisstok lê en peep is op die Volkswagen se dak en so drink hulle net piskie en pater. Hulle kom ons het pis en hulle pang pis. Die hele Volkswagen vol pis. Die pisstokke terug op die Volkswagen se dak en hulle kap weer kortpad deur die woestyn. 50, 55, 50, 55. Die pisstokke lê en peep is op die Volkswagen se dak. Hier kom die pa by pa verby en die pa by pa sê: "Kerels, ons kan nie so poer poerie. Klapper Peliersdorp is nog pok en pek." Hulle sê: "Maar dan moet julle pok of. Julle weet ons kan nie so vinnig ry nie." Daar pok of die pa by pa en die Volkswagen kom agterna. 50, 55, 50, 55. Die pisstokke lê en peep is op die Volkswagen se dak. En so drink hulle net piskie en pater. Dis pa. Die next moment toe kom daar 'n pillepak en die pillepak is voor die Volkswagen in. Is nou 'n wille vark. As die pillepak voor die Volkswagen in, hulle neek die Volkswagen om. Hier lê die Volkswagen in die woestyn. Die hele woestyn vol pis. Die hele Volkswagen vol piskie en pater. Die pisstokke lê die hele woestyn vol. Hier lê die Volkswagen in die middel van die woestyn. Al vier wiele in die lug.